Goeiedag allemaal. Ek is Weeje en dit is my vrou Lorinda. Hi. Die doel van Boeke Skatkis is om deur middel van ons opvoedkundige boekies kinders se verbeelding te stimuleer op 'n kreatiewe manier. Boeke kweek 'n liefde vir lees by kinders en speelspeel word jou kind gevorm. Ons boekies is geskryf om jou kind te help met die volgende leesvaardighede. Help met spelling en sinsconstructie en stimulering van jou kind se visuele vaardighede deur middel van ons illustraties. Hier is drie voorbeelde van stories wat deel vorm van 'n baie verskeidenheid se leesgenot. Dit is baie kleurvol en dit sal ure se genot vir jou kind verskaf. Definitief sal die verbeelding ook aangegryp word om meer en meer te lees. Baie dankie Lorinda. Jou kind se kognitiewe vaardighede sal ontwikkel en gestimuleer word deur ons boekies se begripspraat te beantwoord. Dit hou die volgende voordele in: verbetering van praktiese deelname, stimulering van jou kind se geheue, memorisering, ontwikkeling van kommunikasievaardighede, uitdrukking van emosies op die toepaslike manier, verbetering van jou kind se konsentrasievermoë. Belê in jou kind se toekoms en kom delf in ons boeke skatkis. Nou die versendingskoste is gratis aflewering in Pretoria en aflewering is gratis enige plek in Suid-Afrika indien die totaal meer as R500 beloop. Kyk gerus na ons bottels, dis 'n uitstekende prys. Die betalingsproses werk as volg. Stuur vir ons 'n e-pos en ons sal vir jou die koste aandui. En dan stuur vir ons 'n bewys van betaling en daarna sal ons die boekies versend. Sien betaal die betalingsproses op ons webwerf. Ons hoop dat julle hierdie aanbieding baie geniet het. Mag jou kind op 'n lekker avontuurreis gevat word met ons boekies en sodoende positief ontwikkel. Baie dankie en tot ziens. Tot ziens.